Goeiemôre geliefdes. Wat 'n voorreg het ons om weer so by dagbreek aan die voete van Abba Jahweh, ons Vader wat in die hemel is, te kom sit en na sy woord te luister. Hy praat met ons hier uit Jakobus 3 vanaf vers 13. Wie is wys en verstandig onder julle? Laat hom uit sy goeie lewenswandel sy werke in sagmoedige wysheid toon. Maar as julle bittere afguns en selfsug in julle hart het, moenie roem en lieg teen die waarheid nie. Dit is nie die wysheid wat van bo kom nie, maar is aards natuurlik en duiwels. Want waar afguns en selfsug is, daar is wanorde en allerhande gemene dade. Maar die wysheid van bo is ten eerste rein, dan vredelievend, vriendelik, geseglik, vol barmhartigheid en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. En hy sluit so af. En die vrug van geregtigheid word gesaai in vrede vir die wat vrede maak. Salig is die vredemakers, Jesus daar by die bergpredikasie gesê, want hulle sal die aarde beerwe. Ag, wat 'n wonderlike woord vanmôre. En dan sê Jakobus, as iemand wysheid kort kom. Ons almal kom wysheid kort. Die wysheid wat van bo is, wat van ons hemelse Papa af is. Laat hom dit van God ons Elohim bid. En hy sal aan almal wat vra vir sy wysheid eenvoudig gee sonder om te verwyd. En ons gaan hom nou weer daarom vra. Hierdie is so pragtig. En hy wil ons seën met sy hemelse wysheid. Die wysheid van bo. Die wysheid wat ons so brood nodig het. Soos hierdie stukkie brood wat ons hemelse Papa vanmôre met ons deel. Kom ons bid saam. Abba, ons Papa, Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. En dan kom dit in my hart op, om soos U woord sê, dat ons hierdie belydenis doen oor die aardse, die duiwelse wysheid.